Voordat ons verder aanbeweeg, Franciscus kan ongelukkig nie vandag hier wees nie, sy pa verjaar. 72, hy het 'n keuse gemaak om by sy pa se verjaardag te wees en hy het vir ons 'n boodskapie deurgegee. En Mariet gaan nou vir ons net daardie boodskap van Franciscus gee en luister mooi wat hy vir jou sê oor uitreik om te gaan en om terug te kom en hoe lewensverander dit kan wees. Ja, ek kan ongelukkig nie vandag hier sou wees nie. Ek is baie jammer daaroor. Maar dit is my pa se 72ste verjaarsdag. En ja, die lewe is vol keuses, nee. Ek het gevoel dit is nodig dat ek by hulle gaan kuier. En dat ek vir hulle ook vertel van hoe my Egipte trip was. En ja, mens weet nooit tot wanneer jou paal by jou is nie so, mens moet seker die geleentheid lang gryp, solank as wat jy kans het. En ja, omtrent my trip, ek glo ek gaan die geleentheid kry om van tyd tot tyd vir julle te vertel wat dit vir my lewe beteken het. Of het nou op one-to-one situasie is en of ek dit iewers vertel in 'n groep mense, vriende, ek weet nie. Maar ja, ek dink dit is 'n ongelooflike trip en ek dink dit is goed vir ons almal se siel om op een of ander stadium van jou lewe so 'n trip te doen. So ja, ek dink vandag as ek vir julle boodskap wil gee is dat ek het per ongeluk op die trip gehad en ek is nie nog niks by. So as dit enigstens in jou posisie is om die trip te kan doen, sal ek sê jy moet dit doen. Dit is nie die duurste trip wat jy kan doen oor see nie. En vir die van julle wat dit miskien nie kan bekostig nie. Ek dink jy moet dalk miskien vir jou 3 jaar of 5 jaar plan in plek sit om dit wel te doen. Ek is seker van as jy die geld dan betaal op jou naam by die kerkkantoor sodat dit vir jou eenkant hou. En ja, as dit beteken jy kan dit dan eers doen oor 3 of 4 jaar. Why not? Moet nie jou collecte geld gebruik daarvoor en dit merk as die Egipte trip nie. Maar ek wil regtig julle aanmoedig as jy enigstens kan. Bless jouself met so'n trip. Dit is 'n ondervinding vir jou siel wat ek nie kan beskryf nie. Oké, julle het 'n mooi dag hier en ek hoop dat julle iets uit te vat met die res van die groep se getuienis. Bye. Kom ons dien die Here nou met ons offergawes. En dan wil ek julle uitnooi, daar gaan nog 2 videosnitte wees van ons ervaring, belewennisse. Die eerste gaan nou, dis meer die gemakliker ene van waar ons weier beweeg het, dat ons sommer daarna kyk terwyl ons die Here dan ook dien met ons offergawes. So geniet dit wat julle hier gaan sien. So gaan 10 dae baie vinnig verby. François gaan vir ons net die gebed doen vir die dankoffers en ons het reën gekry die afgelope paar dae, ons dank die Here daarvoor en dan lyk my dit nog iets op die hart. Met ons gaan bid vir die afgelope en dan het julle daar die afgelope gesien. Toe my oudste pa was maandag, skielik in 'n hartaanval. En ons wil maar net ons deel betuig. Ek net graag ons bid is dan ver van af, maar as wat we gaan doen, en ons is saam deur ons familie gaan sê. Kom ons bid. Here, ons dankie dat ons bemoedigde en dankbare redmeesters kan wees, ons offers vir die werk kan bring. Ons dankie dat U 'n voorsiener is, dat U heen stuur, en ons erken U daarvoor. Ons bid vir Anton in sy huis, en die skielik verlies en al die emosies wat hulle ervaar. Dankie dat U self hulle troos en by hulle is. Ons dink veral ook aan die Lydia, wat môre ook by ons is, wil U vir haar ook help met die moeilike aanpassing in haar lewe, en dankie dat U op haar sal bly. En dankie Here dat ons weet dat U ons hoop is in ons lewe. En al gaan ons deur 'n dal van doodskade, is U met ons. U bly by ons lewe lank van die begin tot die graf. En ook aan die einde van ons lewe, Here, is U met ons.
Dankie daarvoor. Sien vir Anton waar hy môre in Struisbaai die begrafnisrede gaan hou vir sy pa. En Here, ons is daarvan oortuig dat geen dood of lewe, of engele of magte, of dienswoordige, of toekomstige dinge, of kragte, of hoogte, of diepte, of enigiets anders in die skepping ons van die liefde kan skei. Ook nie die dood nie. Maar Here, ons is eerlik as ons ook bely dat die dood 'n vreemde indringer in ons lewens is, dat ons ontwrig en groot droefheid bring. Maar dankie dat U vir ons ewige lewe gee in Jesus Christus. En so wil ons vir hulle oorbring vir ons. In Jesus naam. Amen. Vriende, ek weet nou wat gaan gebeur as die diens klaar is, dan sal die graag wil kom en simpatiseer. Ons het klaar baie ondersteuning gekry. Vandag wil ek dit vra, na die tyd, jongens, as julle sommer net 'n bietjie met die span wil kom mingle, ons gaan daar in die voorportaal wees. Julle kan hulle vra oor wat het die Here in hulle lewe gedoen in Egipte, en as julle vir my kom gesels, kom vra dit ook vir my. Die Here is ons genadig en hy's goed en hy seën vir ons die afgelope paar dae met ons verlies. Maar ek wil graag ook my getuienis met jou deel as jy iets by my wil hoor vanoggend. So na die tyd, moenie te haastig wees huis toe nie, kom maak 'n draai daar in die voorportaal, drink ietsie en kom gesels saam. Ek dink jy soos 10 ander wat gretig is om met julle te deel wat die Here in hulle lewens gedoen het in die afgelope tyd daar in Egipte. Geliefdes, ons kan net so bly sit en dan raak ons oomblik stil en wil ek begin met Psalm 45, die orkes, julle kan julle plekke gou inneem so lank. Ek kan vra dat julle sommer staan, want direk vanuit hierdie Psalm 45 gaan ons die Here aanbid met 2 liedere, Lord, I lift your name on high and above all. So kom ons staan en dan gaan ek vir ons hierdie voorhou Psalm 45. Dawid sê die volgende: Ek wil U lof verkondig, my God en koning. Ek wil U naam altyd loof. Elke dag wil ek U loof, ek wil U naam altyd prys. Die Here is groot, alle lof kom hom toe. Sy grootheid is ondeurgrondelik. Geslag na geslag prys wat U doen en vertel van die magtige dade, van die luister die heerlikheid van U majesteit. Ek wil getuig van U magtige dade, sodat die mense oor U wonderdade sal praat. Ek wil van U grootheid vertel. Sonder ophou moet hulle U goedheid verkondig en oor U reddingsdade jubel. Genadig en barmhartig is die Here, lankmoedig en vol liefde. Die Here is vir almal goed en barmhartig oor alles wat hy geskep het. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader, Jesus Christus die Here, deur die kragvolle werk van die Heilige Gees. Kom ons aanbid die Here met die volgende 2 liedere. I
bo enige krag, mag, ander godheid in hierdie wêreld, is daar maar net een wat Here is. Vader, Seun en Heilige Gees. En ons aanbid U vanoggend in gees en in waarheid. En ons weet dit het 'n hoë prys gekos om tot hier te kom. Jesus wat U arms oopgesprei het aan die kruis op Golgotha. U was bereid gewees om te sterf, die vernederende dood, soos Filippense 2 sê. Maar dankie Vader dat U vir Jesus weer verheerlik het tot die hoogste heerlikheid. En dat elke knie voor hierdie Jesus sal buig en elke tong sal erken, Jesus Christus alleen is die Here. Dankie Here dat U ook toe U gesterf het, vir elke moslim, en elkeen wat nog in duisternis leef, of dit in Egipte is, die Midde-Ooste, of tot by die uithoeke van die wêreld, het klaar in gedagte gehad. Dankie dat ons iets kon proef van wat God doen in die Midde-Ooste. Daarom bid ons Here dat U ook iets in ons sal doen hier, waar ons is in Protea-hoogte, in Brackenfell, in die Weskaap, en waar ons leef en beweeg elke dag. Word verheerlik ook in en deur die lees van die woord, die oordink daarvan, die getuienisse wat gedeel word. Mag die lof en die eer alleen aan U toekom, Vader, Seun en Heilige Gees. God se mense sê hierop. Amen. Amen. Vriende, in 10 dae kan nogal baie gebeur as mens op 'n uitreik is. En ek wil vir Erik dankie sê vir as ons toerleier wat ons geneem het en die ervaring laat deel het vir die werk wat hy doen by die konteks. En hy het ook nog ten spyte van hulle jaarbeplanning en al die dinge het hy vir ons hierdie videostukke bymekaar gemaak. En ons gaan nou na die tweede ene kyk oor wat het ons beleef en ervaar terwyl ons in kontak was met ander mense daar in Egipte. So kom ons sit agteroor en dan kyk ons hierna na die tweede snit. Ek gaan net so enkele foto's vir julle net ook wys van sekere momente wat ons gehad het en dan gaan ons in beweeg. Miskien kan ek net gou ietsie sê oor hierdie klip terwyl ons daar weer na die noorde van Egipte beweeg het en by 'n sendelingbaar tuis gegaan het, het Erik vir ons al voor die tyd uitgenooi en gesê, gaan tel vir jou klip op wanneer ons die Vrydag aand voordat ons die Saterdag sal uitvlieg weer uit Egipte, as ons by die debrief kom dat jy 'n klip sal hê waarop jy iets kan skrywe. En hy het ons daardie aand eintlik uitgedaag om te sê een woord. As iemand vir jou vra wat jy by die Here gehoor en beleef. En dit is die woord wat die Here vir my gegee het, aanwyl. En ons gaan vanoggend werk met die hele begrip van aanwyl in 4 momente. En ons gaan ook na die woord van die Here net kyk. Maar kom ons kyk net eers na 'n paar foto's. Dis ons span wat daar was, Franciscus, Elgenay, Marinda en Henry, Charles, Siggy, of Siggy, Jacobin en Quentin, Zelda, Tanya en Erik. Ons bedoel, ek kry daar agterweg. Ons was genuine by die piramides gewees en as ons vir haar daar agtergelaat het, het ons ten minste 100 kamele gehad. Want ek dink die Egiptenare daar geëien as die koningin Nefertiti so ons kon baie ryk gewees met baie kamele. Ons het ook die swings daar ons so in die verbygang gesien. So dit is deel van 'n toerprogram. Mense kyk daar na die goedjies ook. Natuurlik was daar 'n bietjie op die kamele geklim en gery en 'n paar foto's geneem. Vorige Vrydag het ons die geleentheid gehad om daarom op die Nyl te gaan vaar en dit was gejaag tot daar en net om te bietjie te kan ontspan en kan nêrens anders heen gaan. Dit is net 'n belewenis gewees om hierdie baie massa water te sien in hierdie dor woestyn wêreld. Uit die aard van die saak, oral waar jy ry is dit net sand en klip, want die woestyn, die Sahara woestyn is baie groot. Ek gaan nou ietsie sê oor hierdie prentjie, maar ek wil graag hê dat ons net so 'n paar gedeeltes saam lees in Jesaja 43. Julle kan julle Bybels daar oopmaak by Jesaja 43.
Dit is 'n teksgedeelte wat al hierdie hele jaar vir ons as gemeente ook kosbaar en belangrik is, maar ek wil dit ook gebruik as basis vir die res waar ons vanoggend oor gaan praat. Ons gaan lees vanaf vers 14. Die opskrif hier, kyk, ek gaan iets niets doen. So sê die Here, julle verlosser, die Heilige van Israel, om julle ontwil stuur ek iemand teen Babel en laat ek al sy inwoners die Galdeërs vlug met dieselfde skepe waarop hulle vroeër beroem het. Vers 15. Ek is die Here, julle heilige God, die skepper van Israel, julle koning. So sê die Here, hy wat 'n pad gemaak het deur die see, 'n deurgang deur die magtige waters. Hy wat struikwaans en perde laat optrek het, 'n leer op volle sterkte na sy ondergang toe. Hulle kon nie weer opstaan nie. Dit was klaar met hulle. Hulle is soos 'n lampet uitgedoof. En dan vers 18 en 19, baie pertinent vir die gemeente met oopdere, maar ook dink vir ons lewe. Maar moenie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stil staan nie. Kyk, ek gaan iets nuuts doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien kom. Ek maak in die woestyn 'n pad. Ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. Die wilde diere sal my vereer, die jakkals en die volstruise, omdat ek water gee in die woestyn, riviere in die droë wêreld, om my volk, my uitverkore volk, se dors te les. Dit is die volk wat ek vir my geskep het, en wat my lof sal verkondig. Vers 19, kyk, ek gaan iets niets doen, dit staan op die punt om te gebeur, julle kan dit al sien kom, maak in die woestyn 'n pad, ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. Nou geliefdes, ons kan aan Egipte baie maklik dink in terme van die prentjies wat ons net nou gekyk het, van piramides en die Nylrivier en van die Sphinx en kamele, en dat dit die prentjie is waarmee ons huis toe gaan. Baie mense sal ook na ons toe kom en dit is die eerste ding wat ons sal vra, was julle daar gewees, het julle hierdie ding gedoen? Dit is primêr natuurlik die ding waarby mense wil vasstaan en vashak, maar ons wil verder beweeg. Ons het by 'n punt gekom waar ons sê maar, ons ken op 'n manier die Bybelse geskiedenis soos wat dit vir ons opgeteken is in die eerste boeke van die Bybel, God se geskiedenis met Israel veral in en deur en dwars deur Egipte, weer uit Egipte tot in die beloofde land. Maar ons kan baie maklik dink aan 'n stuk geskiedenis wat ergens in die verlede plaasgevind het, wat afgehandel is, verby, en so af en toe by 'n as ons met ons kindertjies daaroor praat, by die kinderkerk of waar ook al, of oupa en ouma gesels bietjie, vertel die verhaal van Josef wat weggevoer is na Egipte, dat ons daardie verhale sal vertel en dat dit iewers net weer verbygaan. Of die vraag waarmee ek in hierdie afgelope week mee gesit het, is Egipte nie 'n strategiese land in God se plan vir die Midde-Ooste en vir die wêreld nie? En dan moet ons sê, dit is strategies. Ons het nie die tyd om al hierdie speel te bring nie, maar ons was verlede Vrydagoggend by Set 7. Dis 'n radiostasie wat oor die internet uitsaai en bereik miljoene mense in die Midde-Ooste. Daai hele gordel wat jy daar sien, daai kleurprentjies, daai lande, word die nuus in Arabies versprei 24/7, 365 dae van die dag word die evangelie versprei. En hulle kan nie toegemaak op nie, hulle het vervolging wat te kry, die plek is al afgebrand, maar is weer opgebou. Hoekom word nie gestop nie? Want elkeen het 'n vrye keuse om die knoppie te druk en te sê, ek wil nou inteken, ek wil luister. Dit word nie afgedwing nie, want dit is een ding wat daar nie mag gebeur in Egipte, dat jy iemand tronk oploop en die evangelie so versprei nie. Maar as ons na die woord van die Here toe gaan, duisende jare terug is alreeds hierdie oor Egipte gesê as 'n strategiese land in God se nuwe plan en verandering wat hy wil bring in die Midde-Ooste en in die wêreld. En dit is wat ons daar lees in Jesaja 19 vers 25. Geseënd is Egipte, my volk. Blessed be Egypt, my people. So die Here het daardie tyd al gesê, ergens in my totale geskiedenis vir die wêreld, gaan hierdie land 'n geseënde land wees om die evangelie te versprei. Die Here sien ons besig om daardie verandering te bring. En ek het nou so 3 getuienisgenote genooi om saam met my vanoggend vir julle te vertel. Die eerste waar ons gaan stil staan is dat ons gaan kyk na die sluier is van ons oë gelig. En ek wil vra dat Tanya by my kom aansluit. Ek gaan nou vir haar vra oor haar spesifieke ervaring
wat sy gehad het. Sy ja, hoor jy hoor, ek op jou hare weg. Okay. Ek het het voor jou oor kan hak. Hak. Jy moet hoor, jy moet net praat. Daar is goed, ek gaan net hier so by haar kom sit. Miskien kan ek net gou kortliks sê wat myself betref, en ek dink die ander in die span sal ook daarvan kan getuig, is dat die prentjie wat ons het van Egipte, is dat ons vroeër die jaar gesien het hoe 2 bomme ontplof het in kerke, in Kaïro. En dat die hartseer was, en ons sien hoe word mense doodgemaak, en jy sien die negativiteit, en jy hoor dat Islam en ISIS is besig om oor te vat, en dat dit 'n krisis bring. En dat dit die prentjie is wat jou negatief stem, en dat jy nie verder as dit kan beweeg nie. Maar geliefdes, ons het gegaan as kinders van die Here, miskien met so 'n kolletjie op die maag in beangs en bevrees, maar ons het vandat ons daar ingestap het ons beleef, God is besig om ons te begelei en iets te laat ervaar van wat die Here alleen kan doen. En julle het net ook al 'n prentjie gesien waar ons saam met 2 van ons sendingvriende daar nagmaal gevier het. En tydens daardie geleentheid, toe ons klaar is, het daar iets met Tanya gebeur, want ek dink van die begin af het jy gesê, jy weet nie regtig hoekom jy daar moet wees nie. Is hy aan? Hy is aan? My weg. Ja, kom ons terug met ons bietjie. Ek het vir selfsugtige redes hier gegaan. Ek wou die Here se stem hoor. Dit het actually begin by the church, the Resurrection Church, waar ons hande vasgehou het en gebid het en begin sing het. En die trane het ek begin loop. Ek het weet wat gaan gebeur. En het dit geloop. En 2 dae later met die nagmaal, dit was kragtig. Het ons weer gebid. En ons het weer gesing. En die trane het weer begin vloei. Aljanai het langs my gestaan en haar hande op my gelê en begin bid. En sy het aanhou bid, vul haar met die Gees, vul haar met die Gees. En ek was vol, dit was 7 jaar se kwaad, ek 7 jaar se hartseer, was net waar. Ek wou dat my gesê, my oor toe, ek dink my was net so groot. Dit was amazing. Ek het gesien hoe hierdie dor, droë ek begin kraak, soos wat ek voller en voller en voller raak. En dit word weggewaai, weggeblaas deur die Gees. En hier staan ek, 'n pragtige, blink, nuwe, lewendige mens, soos wat die Here my nog altyd raak gesien. Aljanai het gesê, sy sien die rooi roosknop wat oopgaan en daar staan ek in die middel en ek begin dans en rooi lampe wat op my vloei. Ek wens dit vir julle almal. Dit is die amazingste gevoel. 2 dae later het ek in die Olive Grove kliphard Bybel gelees en gebid, nooit my lewe gebid nie. En daar kom hierdie wit wasem om my, vang my. En ek begin net lag. It is amazing. Hy's daar, hy's by ons almal, hy's by my. Hy was daar. Dit is jou persoonlike ervaring gewees en ek dink dit wat sy vra is dat elkeen van julle ook so belewe sal hê hoe die Here julle pertinent kom aanraak.
Ons het net daar gelees in Jesaja 43 vers 15 van die Here wat die skepper is, die heilige, daardie groot God, die koning. Hoe het jy hom daar gesien, werk en aan die beweeg in Egipte? Lewende, hy is oral, en hard aan die werk. Niemand is te werk, hy werk. Hy maak almal weer lewendig. Ek dink daardeur kan ons dan ook bevestig dat hy is aan die werk en hy is in beheer en daarom hoef ons niks te vrees nie en dat ons sien dat ons eintlik by hom kan aansluit om te sien wat hy doen daar en wat hy ook weer in ons lewens kan doen. Baie dankie dat jy dit met ons kom deel het, hierdie stukkie getuienis. Henry, jy kan so gou vorentoe kom. Terwyl Henry vorentoe kom, geliefdes, om hierdie ervaring te kan hê wat Tanya beleef het, is daar 'n klomp mense wat rondom ons was. So ek wil vra dat almal wat daar's pertinent intercessors gewees wat ons as span gevra het, dat julle net vir ons sal opstaan en dan weet ek is daar 'n klomp ander mense wat ook vir ons gebid het en die boodskap wat deurgekom. Kan ons net dat julle net staan, almal wat vir ons 12 daar in Egipte gedra het in gebed. Geliefdes, as mens daar in Egipte beweeg, dan word daar gesê jy het prayer warriors nodig. Dit is ons prayer warriors gewees, wat in die voorste linie gaan staan het om ons te beskerm, sodat ons kan ervaar wat God besig om te doen. So baie dankie vir julle getrouheid en gehoorsaamheid om ons in gebed aan die Here op te dra en te seën. Baie dankie vir julle. Ons kon nie sonder julle daar wees nie. En geliefdes, dan is daar natuurlik 'n hele klomp mense wat finansiëel bydraes gemaak het, sodat ons kon gaan en vir elkeen van julle wat dit gedoen het, baie dankie. Dit het begin in 2016 waar Erik die gemeente uitgedaag het om te sê by Pinkster 2016, sit die fondse neer sodat die gemeente iets kan beleef van wat God doen in die breër wêreld. Deur julle gehoorsaamheid deur fondse beskikbaar te maak dat mense soos Tanya spesiale ervaring kan hê saam met die Here. So as jy 'n bydrae wil maak in hierdie verband, as die Here dit op jou hart lê dat iewers moet hulle wat nog in duisternis is en vasgevang is, die lig kan sien en die lewe kan kry, maak daai bydraes. Dit is nie die laaste uitreik wat ons gehad het na Egipte en die Midde-Ooste toe. Henry, dit is lekker om jou hier by my te kan hê. Ons gaan praat oor die volgende moment en dit is die Christene in Egipte wat reeds ontsluier is. Die sluier is van hulle gelig. Daar is 'n hele klomp van hulle, Marius of nou net, hierso moet julle net gou 'n bietjie pause of dit edit. Ek wil vir julle net gou wys vir hulle wat reeds in die voorste linies daar veg, wat die Here se lewens radikaal gedraai het en wat besig is om sy lig te laat skyn. Dis mense wat opstaan vir die Here, vir sy naam, vir die evangelie, vir die koninkryk, ja, en hulle kry swaar. Ons praat van die kerk in vervolging, hulle is deel daarvan, wat die bedreigings ervaar. Daarso is Magdi en Annelies. Dit was eintlik die toerleier gewees. Ons het saam met sy Agape toer agentskap en hy vir ons geneem met 'n ander reisprogram, maar met agenda om by die vervolgde kerk en geestelike leiers te kan uitkom. Ons kan regtewaar vir hulle dra in gebed aan die Here. As ons tyd gehad kon ons daai totale bediening oor vertel het. Dan kan ek miskien net daar's Moab en Kim en Joshua en Matthew. Kim is 'n Suid-Afrikaner, was Port Elizabeth. Ja, sy kom van Port Elizabeth af. So hulle werk meer in die noorde van Egipte, 'n disipel van Magdi, en hulle daar 'n bediening gaan vestig in die kop van Islam, daar waar die opleiding van die ekstremiste plaasvind, daar het hulle gaan vestig en daar dien hulle die Here in geloof en staan vas. Meyer en Suzanne, hulle is besig met Bybelvertaling. Hulle is al 22 jaar by 'n bepaalde etniese groep, geen bekerings nog nie, vir 22 jaar. En hulle gaan voort met Bybelvertaling om die evangelie te bring. En dan Simon en Sally van China en hulle kinders, wat ook werk vir die Here daar. En dan Gerald
En Ingrid, sy vrou, 2 Duitsers wat ook by 'n groep, is het Nubië, nee? Nubië. Hulle werk onder die Nubiëns, nog min bekerings, en verder is het, hulle leef Jesus in daardie omgewing. So Henry, ons het gehoor daar, dat het Erik nou vir ons mooi voor die tyd vertel, 47% van die Christene in die Midde-Ooste is Egipte. Egipte het godsdienstvryheid, hoewel jy nou nie met jou evangelie op die mou mag loop, het iemand trop op met die evangelie mag bedien nie. Maar ek wil vir jou vra, jy het saamgegaan, jy en Marinda, om te sien waar julle meisiekind bekom, sy haar hart verloor het op die Midde-Ooste in Egipte. En die Here het vir julle ook julle oë oopgemaak om iets te kan sien van wat die Here in Christene se lewe daar doen. So vertel ons 'n bietjie wat jy met ons wil deel. Ek dink dat by die treffendste was is wat in Gabit City gebeur het. As jy kyk al die Christene, alhoewel jy welkom is om 'n Christen te wees in Egipte, dan word daar teen jou gediskrimineer. Hulle kry nie werk nie, hulle is regtig arm gedeelte van die gemeenskap. En om in die lewe te bly, het hulle basies begin om al die vuil goed, al die garbage in Egipte bymekaar te maak. En dan bring hulle dit na Gabit City toe. En daar word dan gesorteer in hulle huise. En die beste van alles is daar deurstap kry is hierdie reuk. Dit is nie 'n lekker reuk nie. Maar die mense daarteenoor is almal vriendelik. Ek het niemand gesien wat kwaad was nie, of wat ongelukkig gelyk het. Die kinders speel, almal werk saam en mens kan sien dat daar 'n lig in hulle skyn wat mense in die res van Egipte glad nie kan sien. Wonderlik. Ek het 2 sondae terug toe ons met julle gepraat het daar in Egipte verwys, want dit is die eerste punt wat ons gestop het, is Gabit City. Dit is direk as 'n voorstad van Kaïro en daardie wat het plus minus 90 na 100,000 mense wat daar bly, verwyder op daaglikse basis 25 miljoen mense se vullis. En daai vreugde wat lê daar. Ek het gekyk, so 15,000 ton. En ten spyte van dit is daar net vreugde. Ek sien niks anders nie. En mens wonder wie van ons sal op 'n vullis ook gaan bly. En die vreugde so beleef elke dag. Henry, kom ons beweeg gou na, ons het gesien die sendelinge wat daar is, mense wat die Here pertinent geroep het om daar die voorste linie te veg. Ons het almal buite nou vir Quentin en Zelda en so wat met aan die slaap geraak het en my oogies wat geknik het op die stadium wat gelukkig nie gewys is op die video nie, want die dae was lank. Vertel ons, wat het jy by hulle gesien, gehoor, dalk 'n moment of 2 wat jy net wil uitlig rondom dit? Ek dink met die treffendstes gewees, die storie wat ons gehoor het van mense het gepraat en na die tyd toe word van gevra, maar wat ons vir julle doen? En hulle woorde was gewees, bid vir ons. En in die gesprek sal gevra, maar is daar iets anders wat julle nodig het, en hulle het vir die tweede keer gesê, bid vir ons. En 'n rukkie later is al weer van hulle gevra, is daar enigiets anders wat julle nodig het, en vir 'n derde keer het hulle gesê, bid asseblief vir ons. En toe kan Erik homself nie inhou nie, toe vra hy vir die mense, maar het julle dalk geld? Ek sê hulle soek nie geld, hulle soek gebed. Want sonder gebed het nie God nie, dis wat hulle nodig het in hulle lewe. En dit is ongelooflik om te sien hoe daai mense se vertroue, geloofsvertroue is. Was my net, ek kon dit nie verstaan. Want hier in Suid-Afrika dink ons dat gebed is iets wat by 'n geleentheid is, by hulle is dit leefwys. Ja, dit is ook, as ek terug onthou, dit was die Vrydag aand, wat ons terugvoer gegee het, is dit pertinent wat jy uitgelig het, gebed as lewenswyse. As jy iets daarvan vir ons kan terugbring nou hier na ons eie konteks toe, hoe dink jy kan ons gebed 'n lewenswyse maak, eerder as net 'n stukkie in die oggend, 'n stukkie in die aand, of ergens dalk so deur die loop van die dag? Ek dink gebed noodwendig is nie net altyd om die knieë te gaan en jou oë te maak nie. Ek dink gebed kan enige tyd van die dag wees. Ek dink dis wat 24/7, 365, soos jy gesê het vroeër, dis jou gedagtes met God praat. En dit kan hardop wees, dit kan saag wees. Ek een van die opleidingssentrums, daar was as daar 'n gebedskamer gewees, en hulle het Onse Vader gehad in 10 stasies. En ons het hierdie 10 stasies beweeg. My opvallend was as ons het by die eerste een bijvoorbeeld gekom wat sê Onse Vader in die hemel is, en ons moet daaroor bid. En gewoonlik bid ons hier Onse Vader, en dan sê ons al, hierdie mense bid vir elke sinnetjie wat Onse Vader is, dit hulle gebed. En dit was bedreigend geweest, en ek dink ons kan dit baie maklik was. Ons moet net daar aansluit, ek dink geliefdes, ons 6de waarde, daai groen daar op die bord is, ons sê gebed, ons wil alles deur gebed en smeking aan God bekend maak. En persoonlik is my ervaring dat ons dit baie maklik hier het, en dat die kerk in vervolging
iets verstaan van om konstant met die Here te bly praat. Omdat hulle hom volledig vertrou. En dat dit ons uitdaging sal wees om gebed ook 'n lewenswyse te maak, dat dit soos die spreekwoord sê, gebed is die asemhaling van die geloof. Ons vriende daar het dit so gevind en is daarmee besig. En dankie Henry vir jou getuienis, dankie dat jy saam gereis het. Dit is 'n voorreg om julle daar by ons te kon hê. Quentin, jy kan nader kom. Geliefdes, ons Quentin is by ons getuienisraad betrokke en die Here het met hom 'n pad gestap dat hy daar moes wees. Menselijk gesproke en finansieel gesproke sou hy net nie daar kon wees nie. Die Here het dit deur oopgemaak dat hy daar kon wees met 'n spesifieke rede. Ek het vir hom gevra om dat ons gaan kyk ook as ons praat oor die moslems in Egipte en in die Midde-Ooste. Dit is mense wat nog vasgevang is in duisternis, wat versluier is, hulle verstand is toegemaak en daar's geen lig in hulle lewe nie. Quentin, ek wil sommer net by jou begin. Ek wil sommer die preekie net opsit. Dis die Citadel, is 'n groot moskee wat ons besoek het daar in Kaïro. Jy het bepaalde ervaring en belewennisse daar gehad. As jy iets vir ons kan vertel van die versluierd wees of die toef van die verstand van Islam en die moslems wat hulle self hulle siel verkoop het daaraan. Deel met ons ietsie daarvan. Ja, wat ek eerste wil sê is die Mike Bernardi was met Pinkster op die eerste wat hy gesê het is dat vyand is nie moslems nie, is Islam. Die gees van Islam. En die grootste slagoffers van Islam is die moslim mense. Dit het ek gesê geleef, weet ons in die Citadel instap, van buite af lyk dit baie indrukwekkend. Nu nader jy kom, raak dit al veilig en leeg en as jy binne kom is dit net 'n top. En dit het vir my so oondeel gewees van wat Islam is, hoe ek Islam ervaar het. Hulle wil dit van buite af dat lyk soos wonderlik, maar eintlik is dit 'n leeg vuil top. En die mense, die juk wat op hulle rus, van hulle moet die 5 pilare van Islam onderhou en hulle het nooit sekerheid nie en hulle is altyd in die proses van wat kan ek meer en meer doen en hulle het net nie daai vreugde nie. Hulle het nie vrede nie. Hulle staan nie nou. So as ons net diepte gaan kyk, is dat as jy nie vir die Here is nie, is jy teen die Here. Met ander woorde, hulle is in die greep van Satan vasgevang. Vertel ons ietsie van lig en duisternis wat jy daar beleef het in Egipte. Ja, Henry het net so opgespring. As jy in die strate van Kaïro stap, die mense, daar is nie vreugde nie. Hulle dale, hulle galabayas en hulle klere en hulle doen alles wat Islam sê, maar daar is nie vreugde nie, daar is nie lewe nie. Dit is amper 'n doodsheid. En dan gaan jy in Garbage City en wat veronderstel is om vuil en stink en alles te wees en jy sien vreugde en jy sien vrede en die kinders wat lag en kinders wat speel. En dit is moeilik vir my om te verstaan hoe die moslim mense in daai leen vasgevang bly. Hoe hulle oë toe is vir die lig. Moeilik begryp. So daar in Egipte en Midde-Ooste is dit akkiet daar. By ons natuurlik hier in Kaapstad omgewing, ons weet van die Bo-Kaap en dalk hier 'n bietjie wat saam met ons werk. As jy iets moet sê van daardie dat ons kollegas en ander mense wat hier saam met ons in ons eie land is wat so 'n sluier oor het. Wat dink jy kan ons doen om die lig ook by hulle te bring? Ek dink die belangrikste ding is om die lig te wees. Leef die lig, wees die lig. Op 'n of ander manier gaan die Here homself openbaar aan mense. Ons het nie nodig om hulle met die Bybel op te slaan. Dit is ons lewenstyl wat die verskil maak. So as ek dit by jou hoor, dan voel dit vir my hier is eintlik 'n groot verantwoordelikheid wat op ons skouers rus oor hoe ons elke dag leef. En ek dink dit is die uitdaging, geliefdes, is dat ons elkeen moet die vraag gaan vra is hoe leef ek?
as kind van die Here op 'n daaglikse basis, teenoor my huweliksmaat, teenoor my kinders teenoor ouers, my kollegas, vriendekring ensovoorts. En dan dink ek moet ons heel dikwels ons kop in skaamte laat sak. Ek dink as julle kan terugdink, voordat ons uitgestuur is, het ons die uitreik video van Libanon gekyk, waar 1,1 miljoen vlugtelinge is. En die rede hoekom moslems by die duisende tot bekering kom, is as gevolg van die leefstyl van Christene, wat hulle met liefde ontvang, kos gee en versorg. En ek dink dit is een van ons groot uitdagings wat ons hier ook het. Ek dink baie moeilik so dit ons dan nou wet vir genade, dit vir wysheid. Hier dit is die grondslag en alles. Goed, baie dankie Quentin. Ek kan sommer afsit. Geliefdes, ek wil julle dan vat na die vierde puntjie toe. En is 2 weke terug en dit was nie bedoel gewees om julle dalk in 'n moeilike warm sitplek te plaas nie, maar die vraag wat toe al reeds by my vasgesteek het is, leef ons nie terwyl ons hier is met 'n sluier oor ons kop nie? Word ons nie hier vasgevang terwyl ons eintlik in vryheid nog die Here kan dien en kan leef nie? Elkeen van ons, soos ons as span oorbeweeg het ergens 'n moment gehad, en julle wat in rugby terme sal dit mooi verstaan, daai tackle uit die blind side is die tackle wat baie keer vir jou so vloer dat jy nie weet wat gebeur het nie. Vir die van julle wat nie rugby terme verstaan nie is, jy is besig om te hardloop om die 3 te gaan druk en 'n ou kom hier waar jy hom nie kan sien nie en hy half jou uit en jy weet nie wat met jou gebeur het nie. Nou, ons het daai momente gehad. Franciscus het daar by K&M gehad, daar in die noorde van Egipte. Tanya het haar moment gehad, terwyl ons nagmaal gevier het. Zelda was stil en in trane gewees, konstant. Siggy het diep ervaring gehad. Elgenay hoor die Here se stem al meer duideliker en duideliker oor wat die Here met haar wil doen. Henry en Marinda het beleef iets van hulle meisiekind se hart is daar en hulle kan nou saam met daardie pad stap. Shaal, stilligheid en alles. As hy praat, dan sê hy en dan gaan hy verder aan. Hy het sy momente met die Here gehad en het iemand uitgelaat. Jacomie, ja, die Here het vir haar bevestig waarmee sy klaar geroep is en waar sy delf werk met moslems, dat die Here dit net kom bevestig het, dat sy op die regte plek is en dat die Here vir haar weer verskerp in haar roeping rondom dit. Geliefdes, ek het my bepaalde moment ook gehad by the Church of Resurrection. Ons het daar by Rika die dag gaan kuier by 'n klooster. Dis 'n wonderlike ervaring om daar te kan wees, want die kerk is gebou in die grond, toegemaak bo, want die ouens vlieg oor en kyk waar kerk gebou word, want jy mag dit nie doen nie. En daardie spesiale kerk is gebou en Openbaring is uitgebeeld, is sulke hoë koepels en Openbaring momente is uitgebeeld. Hierdie is Jesus wat op die troon sit en die ouderlinge wat rondom hom kniel, 24 ouderlinge en die engele. En dan staan 'n klomp ander van die gedeeltes in Openbaring wat ook uitgebeeld is. Daar onder daai hoofkoepel het ons gestaan, die Here geloof en geprys en ons het spesiale diep ervaring gehad. En dit is waar Tanya waar die Here ook begin het om met haar op pad te stap. Jacomien wat kon getuig het, dit is as hy die Here loof en prys, dan gebeur daar iets met haar, dit het daar gebeur. My momente daar gebeur toe ons klaar die Here geloof en geprys het. En toe het ons 'n kans gehad om net so stil te gaan bid. En die Here het my gebring tot daar. Verskoon tog maar ons beste kante, dis Quentin aan daai kant, dis ek daardie kant. Hy het later by my aangesluit. Geliefdes, dis van die sykant af. Ek probeer om die woorde in die week al by mekaar te maak. Wat daar gebeur het, is dat ek op my knieë was voor die Here wat sy lewe gegee het, maar wat verrys het en wat sit op die troon en regeer. En daar het my hart gebreek. Daar het my hart gebreek, primêr eerste vir myself, om te besef dat ek godsdiens goedkoop maak en dat die lewe maklik is terwyl ons hier is. Maar daarmee saam ook
Het ek die vraag gevra, en het is julle gesien die opskrif, is hy die koppie? Die gemeente met oop deure, is ons versluier of is ons ontsluier? My hart het gebreek vir ons as geloofsgemeenskap, geliefdes. Dis 'n diep moment wat ek gehuil het namens ons almal kollektief voor die Here, om te sê, Here, jammer dat ons kerk speel, jammer dat ons u naam so ligtelik gebruik, jammer dat ons nie bereid is om op te staan, want sodra ons dit 'n bietjie aan ons eie lyf begin voel, dan kry ons 'n bietjie weg, dan staan ons terug. Terwyl ons by ons vriende in Egipte gesien het, wanneer die stryd kom, toe die bomme op Paasondag afgegaan het, die volgende Sondag, gedink die kerk gaan leeg wees, die kerk het oorgestroom. Ons verstaan, en ek het dit vir die kerkleiers, 2030, wat ons Woensdag mee kontak gehad het, gesê, ek verstaan regtig waar nie, waarheen julle gaan, ek verstaan nie van vervolging nie. In die hand van Stefanus se verhaal waar hy gestenig word. Ek verstaan nie wat dit is om Jesus te sien wat aan die regterhand van die Vader staan en deel is van wat hier op aarde gebeur en dan nog mense vry te spreek en te sê, julle doen sleg aan my, maar ek spreek julle vry nie. Ek verstaan niks daarvan nie, geliefdes. Want ons in daardie konteks nie. Miskien moet ons bid, Here, bring vir ons ook daardie vervolging oor ons eie pad. Wonder wat gaan ons maak as persecution kom in Suid-Afrika. Wat gaan ons dan maak? Gaan ek opstaan en sê, ek bly by die Here Jesus, of I deny Jesus? Net om my lewe te behou. Die Here Jesus het gesê, as jy jou lewe wil behou in hierdie wêreld, gaan jy dit verloor. Maar hy het bereid is om sy lewe weg te gee, af te gee. Hy sal 'n nuwe lewe kry. En hiermee gaan ek begin afsluit, geliefdes. Ek hoop dat jy by 'n punt sal kom in jou lewe, dat jy ernstig sal gaan begin nadink oor waar jy staan in jou verhouding met die Here. Dit is maklik om Sondag vir Sondag in te stap, gemaklik te ry by die kerk, hierdie kom sit ietsie te kry en weer aan te gaan. Dis wanneer die tikkie die teer begin trek daar buite, en jy moet begin opstaan vir die waarheid en vir die Here, dan kan dit moeilik begin raak. En ek wil jou uitnooi, maak erns met jou verhouding met die Here. Gaan besluit vanoggend, kan jy sê, Jesus Christus is die Here, en al hom alleen die eer. Hy is die koning van my lewe. In Jesaja 43, hiermee gaan ons afsluit, wil ek sommer net so 'n paar gedagtes weer verder uitlig, so ten slotte, waarom ons kan huis toe gaan, omdat dit die teksgedeelte is waarmee die Here wil hê dat ons moet reis, ook in hierdie jaar nog verder en in die toekoms. As jy nog dalk die Bybel daar oop het. Ons het net nou gesien, Jesaja 43 vers 15, daar staan, ek is die Here, julle heilige God, die skepper van Israel, julle koning. Dat in 'n tyd waar dit bitter moeilik gaan in die Midde-Ooste en die res van die wêreld, waar ons dit dalk makliker is, dat ons by 'n punt sal kom en ons sal bid besonder vir hulle wat daar is waar dit die velste teenstand is en die onderdrukking, en die pyn en die lyding en die lewensverlies wat hulle het, dat ons vir hulle sal dra dat hulle die Here kan sien as die heilige God, die skepper, die koning wat by hulle is elke dag van hulle lewe. Vers 18 staan daar, maar moet nie net aan die vroeëre dinge dink en by die verlede stil staan nie. Suid-Afrika se geskiedenis is maar kort geskiedenis, iets oor die 350 jaar, 'n bietjie meer wat ons hier is. Egipte het 'n baie lang geskiedenis. Ons lees daarvan in die Bybel. En ons kan baie maklik dink aan 'n Josef en 'n farao wat hom goedgesind was en die Israeliete wat in die Gosenstreek mooi goeie guns geniet het en hoe die Here hulle uitgelei het. Maar dit kan ver in die verlede wees. Kom ons hou op om vas te hou aan die dinge van die verlede. Ja, ons moet terugkyk oor die skouer en die geskiedenis sien van hoe God in die beweeg is in die wêreldgeskiedenis, maar kom ons gebruik die tyd wat nou is. Te sê, moet net stil staan daarby, sien wat God nou besig is om te doen. Die Here is aktief besig om in die Midde-Ooste radikaal verandering en vernuwing te bring en menselewens om te keer, dat hulle die lig kan sien en in die lig kan lewe, ten spyte van vervolging en swaar kry. En dat dit ook 'n realiteit kan wees vir ons hier in Suid-Afrika. Vers 19. Ons fokusteks vir die jaar. Kyk, ek gaan iets doen. Dit staan op die punt om te gebeur. Julle kan dit al sien. Ek maak in die woestyn 'n pad, ek laat in die droë wêreld riviere ontspring. Geliefdes, ons het dit fisies gesien.
ons het belewe, hoe die Here fonteine van lewe gee in mense, dit wat hier uit binneste uitkom, dat die Here letterlik paaie in die woestyn maak, daar waar daar geen uitweg was nie, waar daar geen moontlike bestaan is nie, is die Here besig om nuwe lewe te gee. Kom ons bly bid vir hulle wat daar is, sodat hulle die lewe kan behou en God kan vind in mas, in groot getalle, maar dat ons ook die Here vertrou om hier in ons eie konteks vir ons nuwe paai oop te maak. In terme van moslim evangelisasie, moet ons betrokke raak in die Bokaap, moet ons meer betrokke raak by dit wat in die Midde-Ooste gebeur, daarby dat die Here ons om toerusting voorberei vir ons uitbeweeg elke dag, daar waar ons in kontak kom met hulle wat nog vasgevang is in die greep van Satan en dood is, dat hulle die lewe kan vind. En dan die laaste, hiermee sluit ek totaal af. En dit is in Jesaja 43 vers 21. Ons kan baie maklik by vers 19 stop, maar ons moet vers 21 bylees. Dit is die volk wat ek vir my geskep het en wat my lof sal verkondig. Die Here het ons elkeen gemaak, hy het ook elke Egiptenaar gemaak, hy het elkeen wat in die Midde-Ooste bly, elke Arabier, elkeen wat van elke ander taal is, of volk of nasie, wat nog nie sy lof besing nie. Die Here is besig om met hulle te werk en om te keer. En ons het die verantwoordelikheid, geliefdes, om hier alreeds sy lof te laat opklink. Dat ons die Here sal eer en sal dien met ons alles. En dat ons ook, ons broers en ons susters, ons deel van ons familie wat daar swaar kry, dat ons permanent vir hulle in die hande van die Here kan sit. Want, soos hierdie tereg gesê het, en kon dit bevestig het, dat vanuit die garbage, uit gemors uit, is die Here besig om iets te doen, en vreugde in mense lewens te bring. Ek dink sommer wat Elsie gesê het, die prentjie wat die Here vir haar gegee het, is terwyl ons daar op die berg staan het by die Grobkerk, en ons afgekyk het op Garbage City, het sy die prentjie gekry, Beauty from Ashes. Dat die Here besig is om mooi te bring uit die gemors van die lewe. Kom ons vertrou hier die Here en die Koning, die Heilige, om dit in ons eie lewens te doen, in mense rondom ons, en veral ook daar in die Midde-Ooste, waar die strijdveld is, maar waar die Here kragtig werk op die stadium. Amen. Kom ons bid saam. Here God, U gee vir ons spesiale ervarings, en dit is baie keer moeilik om dit in woorde om te skakel. Maar dankie Here dat U ons eie sluiers kom lig het, om nie en anders te kyk van dit wat U besig is te doen daar in die Midde-Ooste en in Egipte. Ons bid vir daardie land wat U strategies geplaas het in die Midde-Ooste, om daar die evangelie te versprei, om daar iets nuuts te begin werk, 'n nuwe golf te laat opstaan, 'n nuwe pad deur die woestyn te maak, waarop meer en meer kinders van God kan wandel, mense wat vanuit die duisternis oorgebring word na die wonderbare lig. Ons bid vir ons sendingvriende daar, dat hulle moedig sal hou, sterk sal maak. Dankie dat hulle vir ons 'n voorbeeld is, hoe om in geloof alleen aan U vas te hou, te midde van swaar kry, vervolging en teenstand. Bereid is om hulle lewe af te lê vir die koning wat hulle dien en eer. Here, baie dankie vir die spesiale ervaring wat ek gehad het om self saam 11 geloofsvriende te kon reis in Egipte. Dankie vir ons gebedsvenote, ons finansiële bydraes, en mense wat ons gedra het die tyd wat ons daar was. En ons bid Here dat hierdie getuienisse sal bly voortleef en ons as gemeente sal neem tot by 'n punt waar ons presies weet hoe ons moet gebruik om die koninkryk en heerlikheid te laat kom hier naby en heel waarskynlik ook daar ver in die Midde-Ooste. Aan U die lof, die eer en die aanbidding van ons hart, Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Geliefdes, ek nooi julle uit om na die tyd saam met ons te kom kuier en te gesels, vrae te vra, en ons vertel julle graag verder meer oor spesifieke ervarings. Kom ons staan en ons afsluit met ons laaste lied. U is getrou. Thank you.
Geliefdes, gaan huis toe met 'n stuk dankbaarheid in jou hart vir die lewe wat jy by die Here gevind het en lig. En dink besonder aan hulle wat dit moeilik het, maar wat nog steeds die lewe het. Kom ons dink aan die ander kant, aan hulle wat nog versluierd is. En ons bid dat die Here daardie sluier sal lig en daar duisende miljoene mense wat hom sal vind as die koning, die Here en die Heilige. Ontvang die genade van die Here en gaan huis toe. Die Here is voor jou om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te weer. Die Here is onder jou om jou te dra in moeilike tye. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is bokant jou om jou te seën. En die Here is binne jou om jou te lei deur sy Heilige Gees. Vandag, môre en tot in ewigheid. En God se mense sê hierop. Amen. Be blessed. Ons kyk lekker verder saam.